Wat sê? Ag, ons sal 'n intro doen. Oh, is dit na die tyd? Ons eksperimenteer eers. Okay. Geen verwagtinge nie, want ek weet nie wat ek doen nie. Yes, how's it? Para, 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 para. Optrandes, optrandes, optrandes. Toet ons op die einde van die dag nog een hele half uur. Para. Speer, ja, dit is nou eers half 7. Nee, ek dog het soos 5 voor 7. Nee. Ja, ons gaan nog voor die hek toemaak, is ons al by die huis. Wat was ons toe met die kaarsleet al hier? Het jy hom vir my gefilmd? Onthou ek wou gehad om die mense te sê en nie gaan hom hou en dit was die laaste.